Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oordenkingtyd saam, waar ons kyk na goeie wyse beginsels, hoe ons verhouding met Jesus so gesond en reg en vibrant kan hou. Kom ons gaan kyk na vandag se beginsel, is in Filippense 2 vers 5. Hy sê, dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Eenvoudige versie, selfde gesindheid wat in Jesus was, moet ook in ons wees. Wat is gesindheid? Engels attitude, né? As ek 'n klomp woorde moet gee, is iets van wat is jou denkrigting, jou mindset, wat is jou gevoel oor goed? Wat is jou ingesteldheid? Ingesteldheid is iets van jou gesindheid oor goed. En hier is die woorde, dit moet dieselfde wees as Jesus sin. Nou as dit nie dieselfde is as Jesus sin, beteken dit is verkeerde gesindhede, attitude. En hier is iets van, baie van ons lewe met 'n negatiewe gesindheid, né? Ons lewe met altyd reg vir die skokke, altyd reg vir die slegte, altyd die eie ek het, hulle praat in Engels en Afrikaans so iets van toxic, né? Is 'n toksiese verhouding of 'n toksiese denkrigting. Bybel sê, verander jou denke, laat dit meer soos Jesus sin is. Verander jou houding, jou ingesteldheid, jou emosies, jou gevoelens. En jy vra vir my, maar hoe doen 'n mens dit? Doen dit net. Jy besluit net, ek gaan nie meer so voel nie, ek gaan nie meer so dink nie. Ek gaan nie meer die hele tyd vir myself sê, ek kan nie, ek is sleg, ek's nie goed genoeg nie. Ek gaan nie die hele tyd vir my sê, waar kom die volgende hou, waar kom die dit? Nee, ek verander my gesindheid. Ek kom weg van hierdie toksiese denke en emosies en gevoelens. En ek kies Christus gesindheid. Positiwiteit, God is lief vir my, niks kan my skei van sy liefde nie. Kom ek bid saam met jou vir 'n gesindheidsverandering. Hemelse Vader, dankie vir die gesindheid van Jesus, wat kon gee, kon lief hê, kon vergewe, wat positief was, wat vol blydskap en vreugde was. En hoe bid ons nou vir so gesindheid vir elkeen van ons? Dit is 'n keuse, 'n besluit. Ek verander vandag my gesindheid. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.